Hallo daar. Ok, hulle het uiteindelik geluister. Is nou naby aan water, hier so nou. Hulle het 'n groter hokkie gebou. Ek het die laaste 2 weke elke dag gekom kyk. Dan staan hulle in daai skrap klein plekkie. Toe het ek besluit, deel met dit. Toe het ek begin, daar's 'n dak ook sien. Toe het ek begin om my hok af te breek na die varkaar kloop. En ek het dit elke dag gedoen en dan het ek elke dag 'n briefie vir hulle gelos. En vir hulle gevra om dit nou gefiks te kry, anders te breek ek maar net elke dag die hok af. Ja, sê hallo vir die tannie. Hallo voorkie. Hallo vir die tannie. Hallo. Hallo tannie, hallo tannie. Hallo tannie. Oh, jy is so cute. Jy is so cute. So ja, ek het elke dag die hok afgebreek en briefies gelos, soos nou weer. Ek het nou vir hierdie briefie gelos, ek sal vir jou stuur, ek het afgeneem. So ek het elke dag vir hulle briefies gelos om vir hulle te sê. Dis dit, ons soek hierdie story nou reg. Ek sal maar net elke dag afbreek tot hulle dit uitsort en ja, en nou het hulle oor die naweek gebou en ek sien hulle gaan om nog groter maak, want daar is nog groter pale geplant. So dit is nog nie klaar nie, maar wonderlik. Sê, wonderlik, die varkies het my spasie, water is daar en alles is reg, hoor. So my vriendin, jy hoef nou nie meer te kom oor hierdie diertjies nie.